Die Farmspace drukbewijdingstuur moontlik gemaakt door King Price Insurance, Verbeck Voermel en Agricol. Farmspace, ons praat boer. Goedemiddag en welkom bij Farmspace. Ons keier in die Noordwest bij Gideon Oosthuizen en samen met ek Jeremy Bosman van Voermel. Ons gaan bykie met hom gesels oor lek binnen in jou drukbewijdingstelsel en ek waarom het nodig is en hoe dit werk. So, kom luister saam. Jeremy, welkom. Dankie Tinus. Jeremy, kom ons begin heel eerste om te sê, weet daar kort altijd iets in jou, wat die gras, die natuurlijke weiding net nie kan gee nie, of selfs jou aangeplante weiding noodwendig kan gee nie. Wat in die Noordwes is dit specifiek wat kort? Kijk, in die Noordwes is al maar een permanente tekort van fosfor, en ons moet het maar aanvul deur lek in names, maar die beperkende voedingsstof in die sekere seisoen van die jaar is eintlik die groter katalysator oor wat se lek jy gee wanneer. Die bepalende een. As ons kyk na die verskillende seisoene deur die jaar, hoe verskil my lek in die winter en in die somer en daai oorgangsproses? Jy kan ook nie seker net eendag van een lek na volgende lek te spring nie. Ja, ons het 'n driefase lekprogram by Voermel wat ons aanpas by elke plaas soos die behoefte om voordoen. Maar in die wintermaande is proteïen die beperkende voedingsstof. En dit vul ons dan aan in die winter om die totale waarde van die gras wat beskikbaar is te ontsluit in die produksiestelsel van die koei. En dan het ons 'n oorgangslek van somer na winter toe. En daarna het ons 'n somerlek. Ons gebruik inteendeel een somer in oorgangslek en dit sal dan supervos wees in somermaande. En dan met die oorgang sal ons van supervos af oorgaan na dan die lek toe in die winter. En dan kry jy natuurlik jou produksiestadium. Dit is as jou koeie almal so 'n maand voor kalf is, as hulle begin swaar kry, dan moet ons oorgaan na 'n produksielek toe vir alle diere in 'n produksiestadium. So dis om net 'n bietjie ondersteuning te gee vir hulle kalf en dan seker te maak dat hulle ook vanaand en seker 'n ordentlike kalf vir jou kan groot maak. Ja, want jy weet die stelsel vat aan die koeie, so jy gaan moet produksielek gee vir 'n dier wat 'n kalf langs haar het. Anderster gaat hulle haar naderhand van haar rug af melk, jy weet, ons lingo noem ons dit, so hulle melk van die rug af. Ja. Maar dit is maar al die vette en, op die rug wat dan deur die melk, energiemelk maak vir die kalf om te suip. En dit moet aangevul word met energie en proteïen, sodat sy meer melk stimuleer en haar eie liggaam oppas. Jeremy, ek dink een van die grootste dinge wat mens na die goedjies kyk is die fout wat mens maak as mens so stelsel begin. Julle kom nou al jare saam met Gideon, ek dink is al 15 jaar. Ja. Wat dink jy is die grootste gevare wat die ouens het wat so stelsel begin in terme van hulle aanvullings en lekke? Wat is die grootste fout wat hulle kan maak? Kyk, ek sou sê die ouens moet definitief die dag bywoon en kom kyk of gaan sy diere eerste plek inpas by die stelsel. Die groot rambeeste val uit die stelsel uit. Die sagte rasse val uit die stelsel uit. En dan daar is 'n mite aan die stelsel dat jy gaan ophou lek gebruik en dit is glad nie waar nie. Want jy forceer die bees om alles te eet van hoek tot hoek en om daai goed te verteer het jy nog steeds jou addisionele proteïen nodig. Jy het nog steeds jou spoorminerale nodig en jy het ekstra aanvullings nodig om seker te maak jou diere kom deur hierdie hele stelsel. Jy weet, ons gee by koeie byvoorbeeld met kalvers 'n bietjie kruipvoer by om daai koei te help, maar die norm wat ons het in drukbewyding en eintlik in elke beesboerdery is kilogram vleis per hektaar gespeen. Ja. As ek kyk na die stelsel en geel nie druk wat dit opsit, ek dink die teorie is daar dat dit definitief jou grond gaan verbeter en daar gaan jy definitief bietjie meer elemente binne in jou grond hê, maar jy gaan nooit heeltemal weg beweeg van 'n lekstelsel in die land waar dit so droog, waar ons winter so droog is nie. Ons het nie veral nie in jou somerreënvalstreke gaan dit ongelukkig altyd die stelsel wees. Dit gesê, hier by Gideon waar julle hier deur gestap het, hierdie dinge gedoen het, die skoollesse geleer het, wat sal jy dink is een van die dinge wat julle nogal saam met Gideon die meeste geleer het in julle aanpassings tot die lek? Nee, jy moet maar hands-on wees met die goeders. Jy moet maar gereeld hier kom. Jy moet gereeld kom kyk hoe lyk die kondisie van die diere. Jy moet gereeld met 'n kritiese oog kyk na wat gedoen word. En gelukkig Gideon is een van daai ouens wat
wat kritiek kan omdraai in 'n positiviteit, jy weet, hy sien het raak. En ons het al snaakse goed gedoen en dan werk dit eintlik baie goed. Jy weet, ons probeer al die lekkers self meng, maar op 'n stadium dan het jy gauw ietsie nodig wat die beeste net gaan weer help en dan kom daar een ding soos Econolek of Landelek vannacht te voorskyn. Maar dit gaan maar oor hands-on. Jy werk met baie diere op min hektare, so dit is intensief en jy weet elke dag wat in watter kudde aangaan en hoe jy dit moet aanvul. So dit is van kardinale belang, laat ons vernote in hierdie bedrijf is. Weet Christopher, avond gehad ons eerste boerendag nog, dit is nou mooi gesê, gaan sit by jou krib en kyk na jou dier en ek dink as my dit een keer of twee keer een week doen, dan gaan jy vinnig sien wat is nodig, wat kort, of ek Jeremy moet bel, of ek Wilbeck moet bel, of enig iemand om te besluit my te kom help om te sien dat ek my diere seker maak my diere is vir my productief op die einde van die dag. Sien, ons het al baie achtergekom, ou wat elke dag tussen sy beeste is, sien die prentjie baie mooi en hy kan tussen gesondheid en nie gesondheid nie, kan hy goed onderskyk. Maar een ou wat dalk een maand laas by jou was en hy kom ewe skielik weer by jou, sê gauw vir jou, hoorie, ons sal moet een verstelling maak, die diere het bietjie gewig verloor, jy weet, of die diere is in een ander stadium, ons sal moet of dit aanvul of iets anders te doen. En ek dink dis daar waar die externe oog by kom. As jy vernoot in die bedrijf is, dan is dit die manier om het te doen. Jeremy, baie dankie vir jou tyd, dit was baie insiggewend. Dankie, Tinus. Goed, het julle al die patte van die Noordwes af, Rysmuur Bult. As jy meer wil weet, maak seker jy volg vanaf van ons video's, ons stuur die land plat en maak seker dat ons jou inlig oor hoe die drukbewering in jou area kan werk. Tot die volgende keer, tot ziens. Die FarmSpace drukbewering stuur moontlik gemaakt deur King Price Insurance, Wirbeck Voermel en Agricol. FarmSpace, ons praat boer.